die eerste ding waarvoor ons nou wacht in hierdie proces van herstel tot bij die tuin van Eden toestande, is die wegname van die bruidsheiliges, ook genoemd die wegraping. 1 Thessalonicense 4 vers 16, want die Heere self sal van die hemel neerdaal met de geroep, met die stem van een aartsengel, met die geklank van die basuin van God, en die wat in Christus gesterf het, sal eerste opstaan, daarna sal ons wat in die lewe oorgebleid saam met hulle in wolke weggevoer word, die Heere tegemoet in die lucht, en so sal ons altyd by die Heere wees. En daar die volgende vers sê, bemoedig mekaar dan met hier die woorde. Jesus kom weer, Jesus herstel, Jesus gaan alles recht maak. Ons kyk uit na daar die dag.